Welkom by ons oordeenking. Is bly jy het weer ingeskakel vandag en soos ek sê, ons is besig met woorde wat Jesus gespreek het en ons probeer dit in ons lewe toepas en verpersoonlik. Ons kyk na Johannes 10 vers 14 tot 15 vandag. Jesus sê, ek is die goeie herder, ek ken my skape en hulle herken my, net soos die Vader my ken en ook die Vader en ek ook die Vader ken. Nou wat so wonderlik hiervan is, is as jy Jesus volg, sal jy sy stem herken, maar ek en jy weet, daar is nie so maklik nie, want soveel keer vir ons, maar ek wil net Jesus se stem hoor, ek wil net weet, moet ek hierdie werk vat, moet ek nie hierdie werk vat nie, moet ek bedank, moet ek bly, moet ek trek, moet ek immigreer, ons het al hierdie vraag, en ons het regtig daai begeerte van ek wil net Jesus se stem hoor, maar wat hy hier vir ons kom sê is, hoor jy, ek is julle herder, en hoe meer jy na my stem probeer luister, hoe meer gaan jy hom hoor. Skape, wanneer die herder skree of fluit of wat ook al, dan reageer hulle, want hulle herken dit. Een toerist kan verbykom en ook fluit, maar hulle gaan nie eers opkyk nie, hulle gaan net aangaan met waarmee hulle besig is, en dis wat Jesus sê is, ek en jy moet soveel tyd met hom spandeer, dat ons precies weet wie is ons herder, dat ons nie wonder wanneer ons sy stem hoor nie. So wanneer daai gedagte opkom oor die besluit wat jy moet neem, en of jy ding moet doen of nie moet doen nie, en watter kant jy moet gaan, gaan jy precies weet, hier is van die Here af, of hier is my eie natuurlijke begeerte, of hier is wat iemand anders graag sou wil hê. En ek wil Jesus se stem volg, want ek weet die herder beplan die beste vir my en hy gaan my die regte pad wys. So vandag en môre en die res van jou lewe, spandeer tyd en maak seker jy herken die herder se stem op jou unieke manier, want hy praat met elkeen van ons op 'n ander manier en elke dag is hy beskikbaar om jou te gesels. Kom ons bid saam. Jesus Christus, dankie dat jy ons herder is en dat jy ons nooit alleen laat nie. Dankie dat jy hierdie sterk vredevors is, wat sê, maar ek sal na julle omsien, en ek sê julle nooit los, om net vir die wolwe gegooi te word nie. Ek sê julle beskerm, ek gaan julle waarsken, ek gaan vir julle wys, waar is kraanse, waar is slote, waar gaan julle seer kry, jy is altyd daar vir ons, en dankie, en mag ons ore oop gaan, mag ons hierdie begeerte om jy stem te hoor, net elke dag meer en brandend voel, en meer fyner luister, en te onderskei wat jy stem is. Dankie dat jy vandag vir ons in hierdie tekst kom sê, maar jy wil ons help, jy sal ons help, jy is beskikbaar en jy wil een verhouding met ons hê. Ek prys jy en ek eer jy in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het en gaan oefen om jy herder se stem nog beter te hoor, deur tyd by hom te spandeer. Ons kuier môre verder, lekker dag, tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie, sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.